God. My naam is Abigail. In hierdie video gaan ons Levitikus 27 doen. Dit is die laaste hoofstuk van Levitikus. Kom ons maak ons oop en ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. God, ons hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om U beter te leer ken. Maak asseblief ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien en hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Die opskrif is wette oor die lossing en oor die tiendes. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, as iemand 'n besondere gelofte aflê, mense aan die Here toewy volgens jou skatting, dan moet jou skatting vir 'n manspersoon van 20 tot 60 jaar, dan moet jou skatting 50 sikkel silwer wees volgens die sikkels van die heiligdom. Maar is dit 'n vrou, dan moet jou skatting 30 sikkels wees. En is dit iemand van 5 tot 20 jaar, dan moet jou skatting vir 'n manspersoon 20 sikkels wees en vir 'n vroulike 10 sikkels. Maar as dit iemand van 'n maand oud tot 5 jaar, dan moet jou skatting vir die manlike geslag 5 sikkels silwer wees en jou skatting vir die vroulike 3 sikkels silwer. En is dit iemand van 60 jaar oud en daarbo, is dit 'n manspersoon, dan moet jou skatting 15 sikkels wees en vir 'n vrou 10 sikkels. Maar as hy te arm is vir die geskatte bedrag, moet hy voor die priester gestel word, sodat die priester hom kan skat volgens wat hy kan bekostig. Wat die gelofte gedoen het, moet die priester hom skat. En as dit vee is waarvan hulle aan die Here offer kan bring, moet alles wat hy daarvan aan die Here gee heilig wees. Hy mag dit nie omwissel of omruil nie, 'n goeie vir 'n slegte of 'n slegte vir 'n goeie nie. Maar as hy tog 'n dier vir 'n ander een omruil, moet dit en die geruilde heilig wees. En as dit enige onrein stuk vee is, waarvan hulle aan die Here geen offer mag bring nie, moet hy die dier voor die priester stel, en die priester moet dit skat, of dit goed of sleg is, na jou skatting, priester, so sal dit wees. Maar as hy dit belos, moet hy die 5de deel daarvan bo jou skatting byvoeg. En as iemand sy huis as heilige gawe aan die Here toewy, moet die priester dit skat of dit goed of sleg is, soos die priester dit skat, so moet dit bly. En as hy, wat dit geheilig het, sy huis verlos, moet hy die 5de deel van die geld van jou skatting daarby voeg, dan sal dit syne wees. En as iemand 'n stuk land van sy besitting aan die Here heilig, moet jou skatting wees volgens die saad wat gesaai word, 'n homer garsaad op 50 sikkel silwer. As hy sy stuk land van die jubeljaar afheilig, volgens jou skatting, so moet dit bly. Maar as hy sy stuk land na die jubeljaar heilig, moet die priester vir hom die geld bereken na die jare wat tot die volgende jubeljaar oor is, en dit moet van jou skatting afgetrek word. En as hy, wat die stuk land geheilig het, dit beslis wil los, moet hy die 5de deel van die geld van jou skatting daarby voeg, en dit sal syne bly. En as hy die stuk land nie los nie, of as hy die stuk land aan 'n ander verkoop, mag dit nie meer gelos word nie, maar die stuk land moet, as dit in die jubeljaar vry word, aan die Here heilig wees, soos 'n stuk land onder die ban. Die besit daarvan kom aan die priester toe. En as hy aan die Here 'n stuk land heilig wat hy gekoop het, wat nie van die land van sy besitting is nie, moet die priester van hom die bedrag van die skatting tot die jubeljaar bereken, en hy moet op dieselfde dag die skatting gee as 'n heilige gawe aan die Here. In die jubeljaar moet die stuk land terugkom aan hom, van wie hy dit gekoop het, aan hom wat in besit was van die stuk land. En alles wat jy skat moet volgens die sikkel van die heiligdom wees. Die sikkel moet 20 gerag wees. Maar die eersgeborene van 'n dier wat as eersgeborene aan die Here behoort, dit mag niemand heilig nie, of dit 'n bees is of 'n stuk klein vee, dit behoort aan die Here. Maar is dit van 'n onrein dier, dan moet hy dit na jou skatting loskoop, en die 5de deel daarvan byvoeg, en as dit nie gelos word nie, moet dit na jou skatting verkoop word. Maar niks van die bangoed, wat iemand aan die Here wy, van alles wat aan hom behoort, mense of vee of grond wat in sy besit is, mag verkoop of gelos word nie. Al die bangoed moet aan die Here hoog heilig wees. Elkeen wat onder die ban is, wat onder die mense wat die ban getref het, mag nie losgekoop word nie, hy moet sekerlik gedood word. Ook al die tiendes van die land, van die graan van die land, van die vrugte van die bome behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. Maar as iemand van sy tiendes iets wil los, moet hy die 5de deel daarvan byvoeg. Wat betref al die tiendes van beeste en kleinvee,
Alles wat onder die herderstaf deurgaan, die 10de moet aan die Here heilig wees. Hulle mag nie ondersoek of dit goed of sleg is nie, en dit nie omruil nie. Maar as hulle dit tog omruil, moet dit en die geruilde heilig wees. Dit mag nie gelos word nie. Dit is die gebooie van die Here Moses by die berg Sinai vir die kinders van Israel beveel het. En dis die einde van Levitikus. Dit is baie wette, Levitikus is meer oor wette. Okay. Tot die volgende video, soos nou klaar met Levitikus.